Groep heiliges wat deur die kerk op 16 Februarie gedenk word, is die heilige Elias en sy metgeselle, genaamd Daniël, Jesaja, Jeremia en Samuel. Hulle was vroeë martelare van die kerk en hul getuienis kom tot ons deur die geskiedskrywer Eusebius van Caesarea. Hulle het na die myne in Cilicië gereis, in wat vandag moderne Turkye is. Daar het hulle vervolgde Christene wat dwangarbeid moes verrig het, bemoedig en versorg. En dit was natuurlik 'n groot daad van moed en medelee. Dit het hulle natuurlik in konflik gebring met die owerhede wie hulle gevange geneem het. Hulle is wreed gefolter. Uiteindelik is hulle onthoof, saam met twee ander Christene, Pamphilus en Seleucus, wat by hulle aangesluit het. Die martelaarskap van Elias en sy metgeselle wys vir my en jou dat ware disippelskap nie net oor eie redding gaan nie, maar oor solidariteit, wat is om die laste van ander te dra, selfs ten koste van ons eie veiligheid. Hoewel hulle nie amptelik as beskermheiliges van 'n spesifieke groep verklaar is nie, kan ons hulle beskou en word hulle beskou as beskermers van die vervolgde, die gevangene en almal wat in nood verkeer. Hulle is 'n inspirasie vir elkeen wat geroep voel om langs die vergete en die verdrukte te staan. So, mag die getuienis van Elias en sy metgeselle vir my en jou herinner dat geloof altyd hand in hand gaan met liefde en moed, en dat ons roeping is om lig te bring waar daar duisternis is.